Hallo daar, ek hoop dit gaat goed met jou en dat jy vol ywer, vol moed, nieuwe kracht het vir die jaar wat voor lê, hierdie jaar so te sê verby en ons moet alweer beginne dink aan volgende jaar, maar ek is bietjie huiwerig om nieuwe jaars voornemens te neem, want 2020 het ons allemaal lekker omkant gevang. Maar ek gesels hierdie week met 'n pastoor wat ek vir die eerste keer ontmoet en hy vertel hoe hy op 'n kruispad is waar hy 'n nuwe besluit moet neem waar hy einde 2019 hierdie planne gehad het en gedink het dat 2020 hierdie jaar sal wees. Almal het dit gepraat, 2020 hierdie verrassing inhou en hierdie wonderlike jaar inhou. Wel, dit het vir ons 'n verrassing ingehou, maar nie dit wat mense gedink en gehoop het nie. Maar dit laat my toe dink aan die pad wat ons stap. Hoe ons baie keer paaie kies in ons lewens wat ons stap en baie keer stap ons paaie wat ons nie gekies het nie. Want daar is omstandighede en goed wat in ons lewens gebeur wat ons op baie keer op ander paaie sit en selfs baie keer eie keuses wat ons op paaie sit. So het ek afgelope tyd geleer oor paaie en hier in ons omgewing was daar weer baie optogte en ons moes baie keer ander paaie kies om die optogte te vermy of 'n veilige opsie te hê sodat ons nie hoef in hierdie chaos hoef vas te ry met ons voertuie nie. Maar ek wil vir jou 'n teksvers lees wat praat oor paaie en dit is 'n baie bekende teks en ek wil dit eers vir jou lees in die Ou Testament. Is in die Ou Testament, maar uit die ou vertaling uit. En dit is Spreuke 3 vers 6, jy ken dit, almal ken dit, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Nou die nuwe Anita vertaling sê dit vir my baie mooi, hy sê, vra na die wil van God in alles wat jy doen, hy sal die regte pad vir jou wys. So met ander woorde, ken hom in sy wil en hy sal vir die regte pad wys. So kan ons ook ander paaie kies. Maar hy sal vir ons die regte pad wys op te stap. Die een ding wat ek wil baie duidelik maak vandag, en dit is, die pad wat ons stap, vat ons altyd na die bestemming toe. Wat ook al 'n pad jy stap, vat jou na 'n uitpunt toe. En dus moet ons die regte paaie kies, om by die regte bestemmings in ons lewens uit te kom. Maar partykeer is dit baie moeilik om die regte pad te kies. Want dit is nie soms net so en jy kan jou vingers klap en jy verstaan God se wil of en jy hoor en sien en ervaar wat dit wat God in jou lewe wil hê. Partykeer is dit baie moeilik om God se wil in jou lewe raak te vat. Want daar is soveel dinge wat ons aandag aftrek om God se wil in ons lewens raak te vat. Baie keer is dit stemme van buitekant. Ons hoor verskillende stemme, ons hoor die wêreld se stem, ons hoor ons eie stem, ons hoor ons familie se stem. Ons hoor ons omstandighede se stemme wat veroorsaak dat ons baie keer nie die regte pad kan kies nie. Baie keer is dit ons eie te doen soos keuses wat maak dat ons nie die regte pad kies nie. Daarom moet ons baie fyn ingestel wees om seker te maak dat ons die regte pad kies waar ons die wil van God in ons lewens kan ervaar. Partykeer is dit moet jy baie hard soek om die regte pad te kies. Want jy sien ons as mense het hierdie natuurlike geneigtheid, veral as jy 'n motor bestuur, soek jy altyd die kortste pad, die maklikste pad, om by jou bestemming uit te kom. Maar baie keer is dit juist die langste pad, wat die veilige en maklike opsie is, om by jou bestemming wel uit te kom. En daarom moet ons
so voorzichtig wees oor wat een pad ons kies. Ons moet so voorzichtig wees om oorhastig te wees om een pad te kry om by die bestemming te kom. Daarom moet ons so fijn ingestel wees om Godse wil in alles in my leven te soek en te vaar sodat ons by die rechte bestemming kan kom op die rechte paaie. Stefan Joubert skryf in 'n artikel en ek wil saam met hom stem. En hy sê, hoe kom ons? Hoe kan ons maak om by die rechte paaie uit te kom in ons lewens? En hy sê, daar is twee dinge wat ons kan gebruik as 'n maatsnoer om by hierdie rechte pad uit te kom. En die eerste ding is, vaar altyd vir jou die vraag af, verheerlik ek God op hierdie pad wat ek kies? Paulus kom en dan skryf op 'n gedeelte, dan sê hy, in alles wat ek doen, moet ek God behaag. En daarom, wanneer ek aan hierdie pad kies en ek stap hierdie pad wat ek gekies het, moet ek altyd in gedagte hou, verheerlik hierdie pad wat ek stap, God. Kan almal sien, kan ander mense sien, dat God vereer word, opgetel word, deur hierdie pad wat ek gekies het om te stap. So dis so belangrik dat ek die regte pad kies om God te verheerlik deur my lewe wat ek stap. Dan sê die tweede ding waarna ons moet kyk om te weet of ons die regte pad kies is, skyn my lig die helderste vir die evangelie op hierdie pad. Of is ek soos 'n geheime agent wat weggesteek is? En dit laat my dink aan die story wat Jesus vertel het. Hy sê dat wanneer ons lig skyn, moet dit soos op 'n berg wees, 'n stad op 'n berg wat helder skyn, sodat wanneer mense van ver af kom, daardie lig, daardie stad sien omdat dit so helder skyn. So moet ons lig wees op die pad. En dan dink ek, laat my dink aan wat Psalm skryf. Hy sê, die woord van God is 'n lig op die pad. So met ander woorde, hoe helderder ek skyn, hoe duideliker word my pad ook. En hoe duideliker sigbaar is ek vir ander mense om Jesus Christus in my lewe raak te sien, sodat dit by nommer 1 weer kan kom, hy verheerlik kan word. En hy sê in sy rubriek wat hy skryf, hy sê, toets dit altyd as 'n maatsnoer om te sien of jy op die regte pad is. Ek wil jou aanmoedig. Ek vir alles bietjie huiwerig om enige voorspellings, enige aannames te maak vir 2021. Maar wat ek wel kan sê is, kies 'n pad waar God saam met jou kan stap, waar sy wil is, sodat wanneer ons 2021 ingaan, ons met die wil van God ingaan, en met die wete dat hy verheerlik word, en dat ons sy naam verkondig, deur dit wat ek stap. Laat my lewenspad so wees, wat ek stap, dat God verheerlik word. Maar onthou, hier is 'n baie moeilike ding, die pad wat ons partykeer moet kies om by ons bestemming uit te kom, is nie altyd die lekkerste en maklikste pad nie. Baie keer, net soos die paaie wat die disippels gestap het, was vol vervolging, was partykeer met seerkry van mense wat hulle iets aangedoen het, of afgebreek het, of sleg gesê het. Maar hulle het die pad gekies, want hulle het geweet, dit is die pad wat hulle moet stap, om God te verheerlik, om by die bestemming te kom, waarna toe hulle geroep is. Wat ook al jy kies, op wat 'n pad jy stap, mag dit wees, alhoewel wat ook al vir ons wag op hierdie pad, so wees, dat God verheerlik sal word, en sy naam vereer sal word, en hy sal jou help, as daar moeilikheid op jou pad kom, om daardeur te gaan. Hy sal jou die struikelblokke help oorkom op hierdie pad.
Maar ek en jy moet hom vertrou. Ek en jy moet op sy krag staat maak. Ek en jy moet op sy leiding vertrou, sodat hy vir ons wys hoe om te stap. Mag die Here jou ryklik seën. En met hierdie woord vandag, kom ons bid saam. Here, help ons om die regte paaie te kies in ons lewens. Help ons, Here, om wanneer ons 'n pad op stap, Here, wat ons gedink het nie is vir ons nie. Maar eintlik die regte pad is, maar dit is vol struikelblokke, is vol hindernisse wat ons moet oorkom. Help ons, gee ons die krag, gee ons die wysheid, gee vir ons die insig, wys vir ons die rigting om hierdie pad te stap en dat ons weet dat U met ons is. Ek bid dit vir elkeen in Jesus Christus naam. Amen.